Okay, goeiedag. In vandag se kopkrapper donderdag wil ek vir julle so 'n bietjie 'n speletjie wys wat ek speel baie met my laerskoolkinders wat kom vir ekstra klasse. Ehm en die rede hoekom ek dit so speel so vinnig as ons nog 5 minute van die les oor het of tussen aktiwiteite dan speel ons bietjie hierdie. Want hierdie is 'n speletjie wat vreeslik die probleemoplossingsskill vaardighede in kinders ontwikkel wat nogals awesome is. En dit is Tangram. Hierdie is 'n stokou ene wat ek nou maar het van my kinderdae af. Tangram. Ek sien dit nie baie gereeld in speletjies of speelwinkels, speelgoedwinkels nie. Maar as jy ooit dit raakkom, dis regtig 'n fantastiese speletjie om te speel met kinders. En hoe dit werk is, daar's nou 'n klomp kaartjies. Ek het nou sommer 2 gekies en daar's 2 kleure sulke sponsies in. Nou elke kleur sponsies het dieselfde, elke stel het hierdie spons. Elke stel het dieselfde vorms in. Daar's 2 groot driehoeke en dan staan 'n medium driehoek en dan staan 2 klein driehoekies en dan staan 'n vierkant en 'n diamant. Reg? En dan moet hulle nou ons werk van dieselfde kaartjie af as mens nou die speletjie speel met 2 mense. Dan gebruik ons nou dieselfde kaartjie en dan bou ek met hierdie en jy bou nou met daai en dan kyk ons nou wie kan nou eers hierdie vorm bou met hierdie vorms. En jy moet die prentjie bou en jy moet nou al die sponsies gebruik. So jy kan nou nie besluit ek gaan nou nie daai een gebruik nie, jy moet nou al die prentjies, al die sponsies gebruik. En ek is mal daaroor om dit met my laerskoolkindertjies te speel. Want soos wat ek sê, dit ontwikkel bietjie hulle probleemoplossing en hulle driedimensionele denke en vorms vaardighede. Goed, nou my basiese taktiek wat ek gebruik, ek gaan sommer vir jou 2 prentjies nou bou, net so 'n bietjie wys hoe lyk dit. Dis nou vreeslik 'n lekker speletjie om te speel die. En dis lekker met die laerskoolkindertjies want dan jaag ons reusies, dan kyk ons wie's eerste klaar en dan geniet hulle dit nogals vreeslik. Nou, die basiese taktiek wat ek gebruik is, ek begin met die groot driehoeke, dan soek ek waar op hierdie prentjie gaan die groot driehoeke kan inpas, want dis makliker om die kleintjies gewoonlik in te pas op plekkies, maar die groot driehoeke in die skets moet nou iewers ook inkom. So, ek begin nou soek, nou lyk dit vir my as ek nou kyk na die prentjie, asof my groot driehoeke tesame hierdie groot driehoek maak. Reg, so as ek hulle nou aan mekaar sit, nie, so, as ek hulle nou aan mekaar sit, dit lyk vir my of daai groot seil van die skippie deur die 2 groot driehoeke gemaak word. Gaan dit probeer, as dit nie werk nie, dan probeer ek iets anders. Maar dit sal werk, ek het nou eers die prentjie so bietjie probeer voordat ek die video begin opneem het. En dan het ek nou daarso bo die groot driehoek wat ek nou daar sien, het ek 'n driehoekie daar. Wat ek daar raak sien, nou dit kan nou die ene dit kan nou of so kleintjie wees, of die medium driehoekie. Maar as ek nou kyk na die res van die prentjie, hierdie driehoek op die prentjie lyk vir my of hy so bietjie groter is as daai driehoeke daar se tipe daai driehoeke wat daar vorm. So ek vermoed een van daai gaan my kleintjies wees en hierdie is dan nou seker die groter enetjie, die medium ene. Okay, goed, so nou het ek daai stukkie. Dan moet ek nou nog die blokkie is ook 'n ding wat ek nou nogals moet net kyk dat hy ook iewers inpas. Omdat alles driehoeke is hy nogals geneig om te sukkel om in te pas. En wel, hy kan nou of daai kan dalk die blokkie wees, of hy kan nou daaronder deel van die bootjie maak so met die driehoeke. Dis nou my 2 opsies wat ek dink, is dat die een kan dat hierdie my bootjie maak met die vierkantjie, of laat daai my vierkantjie is, maar dit lyk tog vir my so bietjie, as ek nou mooi kyk na die prentjie, of hierdie stukkie bietjie smaller is,
en hierdie 'n mooi vierkant maak. So ek gaan met ek sit my vierkant daarso en dan is daar nou natuurlik 'n klein driehoekie daarbo om nou so die klein mas te maak en dan het ek nou nog hierdie oor. Kom ons kyk of ek hulle, as ek hulle so bymekaar sit, dan maak hulle nou die bootjie gedeelte van daai bootjie en daarso is die bootjie gebou. Dis nogals vreeslik oulik die bootjie. En dis 'n vreeslike lekker puzzle game om met die klein kindertjies te speel, alhoewel die groot kinders ook baat vind by dit om nog steeds probleemoplossings vaardighede aan te leer en te ontwikkel. Is mense nou partykeer so gedruk vir tyd met die groter kinders dat daar nie regtig tyd is vir speletjies speel nie. Reg, so hierso, ek weet nie, daai kan dalk 'n groot driehoek wees daarso, maar dan het hy nou daarso, as hy nou so 'n groot driehoek daarso is, dan het hy nou hier so 'n halwe gat in daai driehoek wat daar uitkom. So ek weet nou nie of dit nou gaan werk nie, maar dit lyk of hierdie kan dalk 'n groot driehoek wees daarso. So as ek nou daarso een van my die agterkant van die perd een van my groot driehoeke maak, dan kan of nou daai stukkie van die lyfie van die ruiter kan dalk nou 'n groot driehoek wees, maar dit lyk amper ook vir my of hierdie driehoekie bo dan nou 'n bietjie kleiner moet wees as daai agterkantste lyfie. En as ek nou daai dink as 'n groot driehoekie, enigste ander plek waar ek sien waar 'n groot driehoek nog kan ingaan is as hy daarso so langs dan so hy gaan so daar soos die perd se nek te maak, laat hy so lyk. Jy moet nou nogals vir jouself dit visualiseer, dat daar loop 'n driehoek en daar so loop dalk 'n driehoek. En dan is daai driehoek nou weer eens bietjie groter as hierdie pootjies. So ek vermoed daai is my medium driehoekie en ek kan baie duidelik sien die koppie van die ruiter is die vierkantjie en die stert van die perd is die diamantjie. Dit kan ek redelik duidelik sien. En dan het ek nou nog net daai pootjie wat ek moet aansit daaronder en die kop van die perd wat dan nou so is. Reg, so daarso is 'n lekker speletjie om met die ou kindertjies te speel. En daarso is 2 prentjies vir julle. Geniet julle week en sien vir julle volgende week.